Praat Joe. Verjaarsdag Joe, 'n ma se musiekfees wat julle gaan doen. Kom ons kry gou al die logistics. Okay. Wanneer, waar, hoe laat, al daai goed voor ons lekker praat. Wonderlike voorreg. Okay, kom ons begin agter. Ons is nog jonk. Ons is 35 jaar oud hierdie jaar. Spring chickens. Yes, en ons het 'n groot, soos ons altyd noem, Take Note Garden Fest op 24 en 25 Oktober. Ons het drie aanbiedinge. Jy kan of die Vrydag aand kaartjie koop of vir 'n Saterdag of jy kan 'n weekend pass koop. En dan kan jy alles is 17 Namibiese orkeste wat optree. 6 op die Vrydag aand en 11 op die Saterdag. Ja, en dit gaan alles oor ons birthday. En dit gaan dit hier wees? Dit gaan hier op Take Note se perseel wees en ons het begin bietjie adverteer met thank you in al die tale. En in al die tale wat ons kon opspoor, van dankie unene tot dwarsdeur tot Peshishi en by Spasiba en wat ook al daar is, om dankie te sê vir ons kliënte, want dis hoekom ons hierdie fees kan hou na 35 jaar. Dit is waarvoor ons wil dankie sê. Dis ongelooflik. My kaartjie is geboek en ek wil een van daai pofste hê, nê. Yes. Want ek het 'n vermoede ek gaan dit nodig kry, want dit is so lank. Is so lank fees. Is lekker. Eet goed, drink goed. Alles gaan daar wees en dit kom uit eie hand uit, uit eie bodem. Gaan spesiaal wees soos altyd, te drinke, te ete, 'n paar surprises hier tussenin. Lekker. Yes, en ons is bevoorreg, ons doen self die klank en so aan en ons maak dit 'n bietjie van 'n figieland, jy weet. Dit is 'n groot celebration vir ons en dis ons kliënte wat dit vir ons moontlik maak. So ons sê vir hulle dankie. En dis fantasties, want dis in Oktober, waar wil jy nou 'n lekkerder aand hê as 'n Oktober aand in Namibië? En as dit Né? reën, is dit mos nou Dan ook is het net so special. Dan is dit Verstaan jy? nog lekkerder. Nog lekkerder. So nee. Solank die klank net gefiks Maar ons hou is, dit is hier op die alright. perseel en die mense praat altyd van die Garden Fest. Ja, groot voorreg is. Groot. Dit klink heerlik. 17 bands. Ja. En elkeen speel 'n uur. Elke Maar speel ja, 'n maar uur. nou weet sommer so 45 Ja, wat jy minutes klim moet op en jy take hoor over, ja. gou wie's nou waar en hoe hard. Maar dis vinnig. Ons probeer dit alles so mooi as moontlik doen. Die verlede se feeste was so lekker. Dis Die ouens altyd praat. ongelooflik. Kyk, jy moet 'n paar logistiekies in plek kry. O, ek is en ons- seker ek is bly ek is nie hele agter die Nee, maar ons is scenes. dankbaar vir die munisipaliteit wat vir ons jy weet, ons vra nodige toestemming dat ons gaan bietjie raas. Bietjie. En ja, Iets maar ons probeer alles mooi netjies reg doen soos al die jare, maar hulle weet nou ook al en dit is 'n Dis 'n verjaarsdagviering. Verjaardagpartytjie. Ons nooi regtig die ouens om te sê, luister, ons gaan kaartjies begin môre verkoop by Take Note hierso. En soos ek sê, jy het keuses, maar die ding is daar's groot belangstelling vir die ouens moet maar kom. Ons wil nie mense Ja, want disappoint ek is nie. As nou- ons die kaartjies voor die tyd Wat is julle kapasiteit omtrent hierso? Jy sien, dis 'n moeilike vraag, want 'n musikant kom en gaan ook nou die hele tyd. Hy gaan nou ons het 'n bietjie verskillende plekke. So ons maak 'n vuurtjie en dan kan daar 'n klomp sit. En dan het ons voor die so nee, 'n paar honderde, 'n paar honderde. En maar die lekker ding is jy voel jy's by 'n fees. Jy kan maak soos jy wil. Ja. Dis 'n fantastiese venue en ek hou juis want hierdie venue leen homself absoluut aan nook and crannies. As jy nou bietjie moeg raak vir al die mense, dan klim jy die trappies op en jy gaan kruip daar agter die boom weg. Praat En jy. dit is 'n lieflike tuin, dit is net werklik besonder. Maar ek wil terugkom na die 17 bands toe, want dit is nie en dis 17 Namibiese bands. Alles net Namibies. Ons is hier vir Namibië. Dis ons eerste prioriteit. Wat vir ons baie belangrik is. En ons het 'n lekker ding wat ons mag bekend maak nou. Ons het 'n bietjie, ons kom ook met een bank aan vir al ons besigheidsjare. En toe het ons hulle bietjie genader, gesê, hoor hierso, voor Covid kon ons die musikantjies darm elkeen 'n paar rand per kop betaal, want ons musikante is so awesome, hulle sal verniet wil speel, maar Hulle ons wil doen. dit nie doen nie, want ons voel al is dit net daai, al is dit net 'n bietjie, en toe het FNB ons hand gevat en gesê, oké, okay, hulle Well sal done. daai vir ons doen. Ons het net geldjies gesoek vir die mesas. Kyk, die res betaal hom net self. Dis maar jou goedjies en so aan. Maar die musikantjies kry ook darm 'n klein by vir die dag. Ag, dis So. fantasties. Baie dankie, FNB. Dis soos mense doen. Is wonderlike voorreg, ja. Ek veralgemeen nou dalk 'n bietjie en dan sê ek ook jammer en so aan. Maar daar gaan mense wees aan buitekant wat gaan dalk dink, 17 Namibiese bands. Waar is hulle? Het Namibië 17 goeie bands? Ons het baie meer, kan ek die goeie nuus doen. Ons het baie meer. En ongelukkig, dit wil ek ook nou sê, kan jy nie al die Namibiese Nee, orkeste kan by een fees akkommodeer nie. Maar die wat al in die voriges deelgeneem het, verstaan die vibe en ons gaan nou, as ons nou nie nou nog 'n monster kry wat hulle nou 'n naam gee soos 'n COVID of 'n wat nie. Baie hout, nee. Ja. Touch wood. Kom ons kyk, hier is ons sommer hier by die kop Ja, rond. oral. Touch wood. Dan gaan ons hierdie nou jaarliks doen en dan gaan ons nou altyd nog dan kry ander jy nuwe al die ouens ook want daar by. is soveel wonderlike talent daar buite. Nee, ek praat van lekker goede. Ons gaan name drop op die internet, maar dit is van Rodas Blues en Groove Alliance en och, daar's klomp goed. The Tomorrow Band and The World Can Wait en The Yesterdays en Oh You Slow en Oh, fantasties. 'n hele Maar net uit sfeer. daai name uit kan ek agterkom maar is ook verskillende genres, Yes, né? wonderlike Daar's ietsiekie vir alles. Kyk, dis eintlik 'n rockfestival. Ons is maar ou bietjie rocker. Ja, maar Maar dit het Dit alles sy eie is so Swinchback, is eintlik 'n heavy metal festival, maar dan Maar daar's alles. En dan in die oggende by breakfast is die ou oomies wat Dis reg. En jy speel Alles. viool. En nee, dis wonderlike stories. Daar's iets vir almal, regtig. Maar die lekker ding is ons gaan nou die line-up vir die ouens begin deurgee, soos ons kaartjies verkoop, alles is klaar. En almal is very excited. En vir die musikante is dit 'n lekker event, want dan is hulle ook 'n slag by Dis hulle ook mekaar en kry 'n kans slag om te by sien wat mekaar. ander ouens doen, jy weet. Want hulle speel die hele tyd. So hulle kan nie ander ou se gig gaan kyk nie. Ag, dis Maar ons is absoluut baie bevoorreg en ons sê sommer wonderlik. nou al vir daai musikante wat wil deelneem in die volgende kere. Hulle weet mos maar waar kom koop hulle Julle die weet kaartjies mos. en dan chat ons. Julle weet mos waar om haar te kry, nê? Ag, dis vir ons 'n voorreg. Ons sê dankie vir hulle, regtig. Ons is bevoorreg. Daar was nou nog een vraag. Ingrid, wat wou ek nou weer gevra het? Henriette, wat was dit wat ek wou gevra het? Ja, nee, Dat daar nog koek is. Ek gaan die vraag onthou, dan kom ons terug vir 'n opvolgprogram. Wonderlik, Dan dis doen ons nog wonderlik. een. Ja. Baie baie dankie vir alles wat julle gedoen Ons het. sê dankie. O, julle, ons sê dankie. Ek kan myself nie sonder Take Note op die Namibiese landskap, musieklandskap voorstel nie. Julle is icons. Daai is vir Baie, ons 'n baie wonderlike dankie. voorreg en weet jy wat, as ons mag afsluit met hierdie wat dan kom hier so nou en dan 'n ouetjie in wat sê nie antie of tannie of dan sê sy nee, jy kan ouma sê, ons is ouma, dis great. Want as jy 'n antie of tannie gaan sê, dan gaan die prys op. Okay, ons is you are as old as your last thought. So ons het nou ons is die ouens wat dankie sê, regtig. Dis vir ons 'n voorreg om hier te mag wees en vir elke musikant daar buite en vir almal met wie ons te doen het. Dankie. Ons hoop ons sien julle hier op daai lekker naweek 24 en 25 Oktober. En aan hierdie pragtige uitspeelprogram sê ons baie dankie vir 'n voorreg. 'n Groot voorreg om deel te mag wees. Ons waardeer. Die voorreg is aan net alles ons in. Sorg dat jy daai naweek hier is. Absoluut. Want ons gaan hier wees. En wie weet as jy nou dalk jou toon gestamp het of Nee, musiek maak dit beter. wie weet, dalk bederf uitspeel jou met 'n videoetjie of twee so van die musiek-event terwyl dit gebeur, né? Maar kom eerder self. Baie dankie. Ah, hier is julle. Sorry. Guys, what a groot voorreg. Today, take note, actually, we've made it for 35 years in this country. So, guys, it's the 35 years You Are Awesome, Customers, You Are Awesome festival. And just a bit of background, 17 local bands. And at this point, we want to say, guys, there are fantastic musicians in this country. And unfortunately, they can't all play at one festival. We are here for the music, for the local music. And we want to say to all the guys out there, wait your turn, guys. We are going to have different genres of different things happening, from classic to wherever, and we look forward to making music with all of you. 35 years ago, we saw that there was like, yeah, there's everything happening, but there's no like real music outlet. So the idea of Take Note was born around the kitchen table, and yeah, With a lot of grace and a lot of beautiful customers, here we are, 35 5 years later. Not a simple thing, because it's a small country, it's a very specialized product, and there's a lot of tuition that goes with these things. And we are welcome to say we take everybody from small on a recorder up till very professional. If we can be of assistance, that's what Take Note is all about. Oh man, these things are heavy. Yes. I've got a better idea. Less is more. We are Jaco and Andre. See you at the 35-year birthday celebration of Take Note on the 25th of October. We'll see you there. Take Note, 35 years, happy birthday. Oor my tyd van about 20 years I've been playing guitar. These are the instruments that I have acquired. So I traced them down from oldest to newest. 25, ek het hierdie Yamaha 'n maand terug by hulle gekoop. Hy is fantasties. 2019 het ek nog gitaarlesse C40. Everybody has a C40 somewhere, van die beste instrumente wat jy ooit kan koop. Hierdie een het hulle vir my so halfpad gegee. Baie dankie. Hierdie een het ek in 2009 het ek matriek geskryf. Toe het ek hierdie met my giggeld, hierdie craftertjie met my giggeld gekoop. En toe trace ek hierdie ou girl na about 20 years ago, dit was 2005 gewees, toe ek net hoërskool toe gegaan het. Toe het hierdie was special op hierdie Behringer gitaar gewees vir 2500 met 'n amp included. Toe het ek met my hardwaardeerde geldjies het ek hierdie instrument gekoop. So vir al hierdie instrumente, somewhere in their lives, even if they were not born at Take Note, they visited Take Note. Iemand het hulle vir my reg gemaak. It was either Nico of Stefan of Wouter of Wayne gewees. Phil has been fixing the electronics of my guitars and speakers since I can remember. And of course, Marianne, Christine, Maggie, always in the front, always happy to see you, always a friendly face. Ek sê vir julle dankie vir 35 jaar se harde werk. Julle is die beste. Julle maak dit vir ons 'n lekker plek om te kom, om musiek te kom maak, om musiek te kom kry. Magic is just real. Happy birthday, Take Note. See you soon. Boom. Come on down to Take Note, 'cause there's gonna be a show on the 25th October, so don't get left alone. If we don't see you there, well, you better be really sick, or dead or dying, or you'll just have a really, really hot chick. Servus beinand. Mir san die bayerische Pitstop Band. Zwei Buam und a Madel. Und wir spuren die Musik am 24. Oktober beim Take Note Music Festival. Wir freuen uns drauf. Pfiat di. See you there. What's up, fam? You're listening to the Groove Alliance Band. Make sure you come out on October 25th to the Take Note Music Festival. 35 years. Yeah. How you like it now? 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 Yeah! We'll see you there. Where is it? Where? Hey guys, just give me a minute. Where? No, not that. No. Aha! Found it. Hey guys, it's Jack here. I'll be seeing you at Take Notes' 35th birthday on the weekend of the 24th of October. I cannot wait. Bunch of local artists going to be doing what they do best. See you there. What is up, everyone? We're the Band-Aids, and this year something really cool is happening at Take Note in Windhoek. They are turning 35 years old, okay? And they've asked the Band-Aids to come and play with not one, with not two, but 15 other dope Namibian bands. It is all happening on the 24th and the 25th of October this year in the Take Note Garden, and the Band-Aids can't wait to see you all there. Happy birthday, Take Note. Happy birthday to you. Happy birthday. As ons elke uitspeel so kan wegspring en red. Ek dink ons gaan nou gereeld vir die volgende jaar gaan uitspeel van nou af elke keer hier. Ja, ons bring die mense hiernatoe. Ah, lekker. Exactly. Hierdie is nou ons You come towards us. Uitspeel se satellietkantoor, studio. Danksy hierdie fantasties pragtige dames, Christine en Marianne. Daar sy mooi so. Ons kan natuurlik by Take Note as jy nog nie die beautiful tuine en goed agter jou ken dit nie, is 'n absolute, wat is 'n Afrikaanse landmark? So ou baken. Dis 'n Ons ou is so lekker oud. baken. Ons Dis is so ou. hierdie ou huis in 'n ou gedeelte van Windhoek met die mooiste tuine. En dit is 'n skiedkundige, ekskuus, 'n monument. Dis 'n monumentgebou. 1898, die eerste glashuis wat gebou is. Maar nog is Ja, nee, sy bordjie is nog daar. Ja, daar staan ons bordjie. En ons is so groot bevoorreg om hier te kan wees. En dit was 'n lang pad. 1891. Ja. Jou, dis 1898. Die is net na ek gebore is. Ek het gewonder of dit ek my, ja, dis nou baie naby aan my gebore. En natuurlik, soos jy sê, lang pad gestap en uiteindelik Take Note geword. En mense wat in die musiekbedryf in hierdie land is, of jy nou professioneel is en of jy nou maar net so bietjie tokkel, hierdie is jou huis. Hierdie is musikante se huis. Letterlik. Dis die hap Natuurlik, vir ja. musikante, soos 'n mens nou op mooi Engels sê. So hap, hoop ons. Dis verjaardagtyd vir julle. Vertel ons daarvan. O, julle. Kyk, soos julle mos nou mooi kan sien, en dankie vir die lieflike program. Is ons mos nou ook nie gister se, jy weet, kindertjies nie. So dis 'n groot voorreg. Nee, ons is wys. Ons raak 35, is dit nie heerlik nie? Ons is nie Gen Z nie. Maar 35 is al 'n groot voorreg, waarvoor ons baie dankbaar is. En my liewe sussie, sy het toevallig net sy het die naam gekies. Ons het om my ma se kombuistafel gesit. Toe sê sy, ek sê, "Dit ons moet 'n naam kry vir die ding." En toe sê sy, "Nee, Take Note." Daar was so 'n band. Daar was so 'n band, Ja. Toe sê sy, "Maar dis briljant." So nee, is ons dank. So dis nou 'n band vernoem. Wel nie, dit was nou nie 'n band wat nou bekend is soos AC/DC of iets nie, maar Nee, net dit local. was, ja, maar die naam van Take Note, jy weet, vat die noot en vat notisie en maak musiek en nie oorlog nie. Is Bly op julle die noot. Buiten ek voel jy kan 'n tuisnywerheid ook begin. Ja, sy kan. Ja, sy is die caterer. As Ek bak Take net 'n Note koekies. nou nie meer werk nie, kan jy maar kaaskoek bak. Dis ongelooflik lekker. Ah, Maar dis wat is lekker. so, hier sit julle nou om die kombuistafel. Maar wat was die aanloop tot besluit ek wil 'n musiekwinkel oopmaak? Nee, dis 'n Is oulike julle storie. musikante? Hulle was in die bedryf. Ja, ek was in kom maar amper nou van die Kaap af en so, en ek en my eksman, hy was al die jare nog in die musiekbedryf en sy broer, en toe het hy so die besigheid oorgekoop daai tyd. So ek is sinds 1985 is ons in die musiekbedryf. Was hy 'n musikant? Ja, Of wat? ja, hy is 'n musikant en ja, en so het ons die musiekbedryf gehad en toe het sy later dan Toe nou kom kan trou sy die ek met storie in verder Namibië. vat. Ja. En en ons is daar in die noorde, in Zwolle. En ek sê toe vir hom, "Dude, as hulle vir jou gaan verplaas," hy is onderwyser. Dan is dit net Windhoek. Enigiets tussen dit en Greenough, dan trek ek eers, maar anyway, dit was 'n grappie. Toe is dit Windhoek. En toe het dit daai tyd land jy nou in die koöperatiewe wêreld, want jy moet nou ook iewers begin. En ek het die storie so gekyk en toe dink ek nee. Toe bel ek vir hulle. Ek sê, "Luister guys, hier is nie bekend musiekwinkel. Ek weet nou nie wat ek nou hoe nie, maar ek weet nie, ek gaan dit ook nie langer." Toe ek al so 7 jaar in die koöperatiewe wêreld. Oh, maar genade. En ja, en toe wat 'n 7 jaar van wonderlike voorreg. verdrukking. Nee, praat jy. En dis ja. So, en daai tyd toe sê hulle maar hoe ons regtig fisies begin het is ek het vir my swaar gevra daai tyd, luister, sal jy omgee as ek vir 30 jaar op jou rekening koop in Suid-Afrika, want ons het mos nou nie, hulle het mos nou al die koneksies. Oh, ja. Toe sê ek, ons kan vlieg soontoe, ek sal vir jou 'n ticket koop, vlieg ons op. En dit is nou wat 'n wonderlike voorreg. So hulle het 'n wonderlike ding daar opgebou wat ons toe nou, dit was letterlik 30 dae toe hardloop ons daarom solo. So toe gaan koop jy nou 'n viool en 'n gitaar en Nee, ja, toe gaan ons nou groot. Ons wil graag praat van Yamaha, want hulle is ons grootste voorsiener en lieflike produk. Toe vat hulle ons hand en toe begin ons hier by die Windhoek Skou 1990. Sy het gekom, hulle het vir ons kom help. Dit was wonderlike voorreggies. En so Toe stal julle uit by die skou. Ja, toe staan ons nou 'n bietjie uit en dis 'n jy weet, daai stadium is jy nou excited, maar jy verstaan ook, my ma het gesê, kinders, vir julle self te werk is nou nie die maklikste baas om te hê nie, né? Maar ons is dankbaar, ja. Dis 35 jaar se verjaarsdag vandag. Sjoe. Ja. En Ah, hoe ek lank bedoel is die jy nou agste- al in hierdie huis? 16 jaar hierdie jaar. Ja, 16 Ons jaar het 11 of 9 November 2009 hiernatoe gekom. Dis 16 jaar. Ja, nou in November. En ons was 19 jaar in Independence. In Independence, Ja, ja. ek onthou Independence. Ja. Kyk, ons het begin met al die goedjies van musiek en toe het ons nou 'n opnamestudio later gehad en al dit. En toe het ons 16 jaar terug hiernatoe getrek, want ons wil uit die dorp uitkom, uit die besigheidsdistrik. En toe ons hierso aankom, toe het my man en hulle het toe met 'n audiovisuele suite langs aan begin weer. Het ons 'n klomp goed vir brouwerye en so aan gedoen ook. Maar toe raak dit ook later baie. So en ja, en ons het net hier aangegaan en ons is nou nog met 'n ding van maak musiek in die oorlog nie. Verstaan jy? Dit is eintlik ons Oh, hele yippie. mission. Ja, yippie, yippie. Woodstock girl. Dis en wat 'n voorreg. Dis 'n klein gemeenskap, maar hier is fantastiese musikante. En toe bel sy gelukkig 'n paar jaar na 1990. Dis dink ek Ja, ek het 1997. 97 hier gekom, ja. Bel sy vir my, ons het op Stellenbosch groot en sê, "Hoorie, ek dink ek kom na daai kant toe." Ek sê, "Jy moes al lank al gebel." En dis wonderlik, ja. En my man was ook, hy is ook 'n musikant. Hulle het ook nou 'n baie lekker orkes begin nou anyway, hulle het so ons het die eerste paar jare alles daai en ook 'n opnamestudio gehad. So 'n paar ouens wat daar lekker opnames gedoen met Elemotto en wat almal nou goeie dinge doen. Ja, maar as dit nie besissie was nie, ek sê vir julle. So toe julle begin het, wat was die doel om instrumente te verskaf, want dis soveel meer as dit. Maar julle het nie toe al die studio gehad Ons nie. nee, Julle ons het net lees het gesê in mooi Engels nou, 'a dedicated approach to live music. Want almal begin op daai stadium met beatbox en omcha omcha omcha. Ja. En ons is vir die, jy weet, viool en klavier en saksofoon en want daar was nie, daar was een of twee winkeltjies wat vroeër was hier 'n baie goeie winkel, Pinaar, mense onthou ek en so aan, wat ons nou nie geken het nie, maar dit het later toe nie meer bestaan nie. So daar was regtig 'n luik in die mark, soos jy sê, daar was 'n gaatjie. En ons idee was fokus op lewendige musiek en om dit te maak. Nou ek praat nou baie, maar dis 'n groot land, maar dis 'n jy moet in 'n wye aspek hierso deelneem aan die ekonomie, anders dan maak jy dit nie, jy weet, want dit is 'n klein mark. Ons land is ja. So ons doen klein. radiostasie, studio installasies, ons doen studio installasies, ons het audiovisual self studio gehad. Ons doen glad nie meer self opnames nie, maar mense wat vir ons gewerk het, het hulle onderskeie dinge aan die gang ook. En so ons fokus werklik op elke kerk, elke skool wat wil praat, musiek wil maak. So dis daai hele system. Ja, Die van 'n sound kind in die system, skool wat 'n onderrig moet kry. Dit is waar dit begin. Ja, van 'n gitaar, 'n blokfluit op tot orchestra. Net daai driehoekies vir ons ook. Ja. Alles is daar. Ons kan musiek maak. Ja. Ons kan ook musiek maak. Gaan nou net vir julle wys. Tot by heavy metal, maak nie saak nie. Ek het so 'n dingetjie, ek gaan dit sê, julle kan dit uitedit. Maar vir my is dit belangrik as God wen en musiek wen, dan gee ek nie om wat die genre is nie. Verstaan? Oh wow. Want Jy jy moet maak nie saak jou T-shirts pad maak. soontoe nie. Ja, Ek wil, kan ons 'n ek wil. T-shirt kry? En dan sê ons agterop, "Make music, not war." Exactly. Nee, julle, maar wat 'n voorreg. En ons het wonderlike mense wat lank hier is, soos ek sê. Ons het so klein grappie wat hulle sal waardeer locally. Ons sê altyd, nee, ek dink paar ander groot besighede, groot name hierso het omtrent 50 mense gehad om te doen wat ons nou hier gedoen het, want ons werk met musikante. So hulle wil nie in boekies en dingetjies wees nie. Hulle wil dis, ja, groot voorreg. So ons doen Alles alles is manually, jy weet.